Dit is altyd maklik om 'n mens in tye van blydskap in die Here te verbly. Wanneer jy egter die wind van voor kry, wanneer jy jou in die slegste situasie denkbaar bevind, wanneer die smeltkroes van beproewing ongemaklik warm begin raak, dan is dit nie so maklik nie. Tog is dit juis in daardie oomblikke wat 'n mens meer as ooit tevore die Here moet prys. Waarom? Omdat lofprysing 'n hulpmiddel vir die behoud van jou geloof is. Lofprysing kan inderdaad transformasie in ons donkerste oomblikke bring. Die beproewings waarmee 'n mens te kampe het, bly nietemin 'n werklikheid. So die verandering wat lofprysing bring, is 'n verandering van die individu en van die persone om hom of haar. 'n Tipe transformasie wat die gelowige help om uitdagings die hoof te bied. Lofprysing is geloof in praktyk. Dit is nie eintlik eie aan die mens nie, maar wanneer 'n mens dit gereeld beoefen, kom die lof nader aan vanselfsprekend en is by magte om bekering en oorwinning te bring. Wat is lofprysing? Waarom is dit so 'n kragtige wapen van die gees in tye van teëspoed? Hoe kan lofprysing die gelowige, as ook die situasie waarmee hy of sy te kampe het, transformeer? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 27 Augustus.